van die hele paar raakplekke. Ek dink die enigste blywende een wat nog 'n rukkie definitief 'n probleem gaan wees, is daai verkeersligte buite werking. Dit is by die kruising van Robert Mugabe en Etna straat. Ek gaan regtig vir jou aanraai, kry vir jou alternatiewe roete vir alles jy kom van Katatura se kant toe af van Katatura se kant af stad se kant toe, met ander woorde noord-suid rigting. Is dit glad nie 'n roete wat jy vanoggend wil gebruik nie. Tot later dan, mooi bly.